Hartelijk goeiemôre aan allemaal wat ook vanoggend inskakel hier by Wandel in die Woord. Ek groet u in die naam van die driemaal Heilige God. Wat 'n voorreg is dit nie? En dit dan op hierdie maandagoggend, die 15de Mei. Ons gaan hierdie hele week met mekaar saam lees uit Gods Woord, daar uit 1 Samuel uit. Vanoggend maak ons Gods Woord oop by 1 Samuel hoofstuk 4. Geliefdes, ons gaan met mekaar saam lees so vanaf die 12de vers en verder, maar kom ons gee mekaar net so 'n bietjie agtergrond. Die Israeliete is gewikkeld in 'n oorlogssituasie teen die Filistyne en die Filistyne kry die oorhand en in die proses maak hulle Eli se twee seuns Hofni en Pinjas dood en dan neem hulle die ark van God weg. Hulle by die ark. En wanneer die nuus dan by Eli uitkom dat sy twee seuns om die lewe gebring is en dat God se ark deur die Filistyne weggevat is, dan val Eli agteroor en hy breek sy nek. En dan lees ons dan vers 19 die volgende en jy is so welkom om nou te volg saam met my. Sy skoondogter, dis nou Eli se skoondogter, nee? Die vrou van Pinjas was swanger en sy was op haar laaste. Toe sy die tyding kry dat die ark gevat is en dat haar skoonpa en haar man dood is, het sy vooroor in mekaar getrek en 'n kind in die wêreld gebring, want die geboortepyn het haar oorval. Toe sy wou sterf, het die vroue wat by haar gestaan het gesê, Moet jou nie bekommer nie, want jy het 'n seentjie. Sy het egter nie geantwoord of op hulle aggeslaan nie, maar die seentjie Ikabod genoem en gesê, die eer is weggevat uit Israel. Dit het geslaan op die wegvat van die ark van God en op haar skoonpa en haar man. Ja, het sy gesê, die eer is weggevat uit Israel, want die ark van God is weggevat. Die naam Ikabod, waar is die eer? Wanneer hierdie vrou die nuus kry, is die angs en die vrees so oorweldigend. Met een sit sy sonder 'n skoonpa, sonder 'n man, en dan die allerverskriklikste, net soos die teks dan vir ons hier sê, die wete dat God, wat simbolies in die ark woonagtig was, anders gesê, deur die ark se teenwoordigheid in die midde van die volk, was God in hulle midde. En met eens, die besef, God is dan nie meer vir hulle daar nie. En die angstigheid daaraan verbonde maak, dat sy dan nie anders kan, as om in kraam te gaan nie, en dan hierdie seentjie, die naam te gee, Ikabod. Waar is die eer? Wat sy dus hier impliseer is, waar is God? Hoe gaan ons hom kan eer met die gebeure wat tans gebeur het? Geliefdes, en sjoe, wat 'n wonderlike voorreg het ons nie as gelowiges wat in die Nuwe Testamentiese era kan leef en nooit hoef te sê waar is God nie. Want toe ons Here Jesus die hemel invaar, word ons nie alleen gelaat hier op aarde nie. Nee, God stuur sy gees. En God die Heilige Gees het op ons gekom, op die kerk van die Here. Wat 'n heerlikheid om dan in hierdie week Pinkster te kan vier. Ag, en my gebed vir elkeen van ons is, dat ons sal beleef dat God in ons, by ons en met ons is. Dat ons nie, soos hierdie vrou, sal vra, maar waar is God? Hoe gaan ons hom eer? Hy is nie meer in ons midde nie. Nee, God is nou eers in ons midde. En ons kan maar net sê, aan God al die dank en al die eer, dat hy sy gees vir ons gee. Dat God die Heilige Gees ons naby is. Ons versterk, ons vertroos. Dat hy daar is in ons trane en daar is in ons lag. Nooit sal ons alleen wees nie. God die Heilige Gees is met jou, by jou en in jou. Geliefdes, wat 'n voorreg. Liewe jong mense en ook ons wat al bietjie ouer is. Wat 'n voorreg. Volgens by die skool, by die universiteit, by die werk. Wanneer jy ontwaak en uit jou bed uit opstaan, daar na aftree hoort. God
is by jou. Dankie Here, dankie Here, dat ons nie soos hierdie vrou angstig, paniekerig en bang mag wees. Want God het ons verlaat nie. Nee, Here, aan U die eer. Dankie dat ons nie hoef te sê waar is die eer nie. Ons bring aan U die eer. Ons bid dit in die naam van God, ons hemelse Vader, ons Here Jesus Christus en God die Heilige Gees in ons en by ons. Amen.